julle weet, het ek onlangs begin ePub gebruik. Ek is mal oor hulle produkte. Ek het verlede week 'n challenge klaar gemaak om te kyk as ek in die oggend een van hulle produkte gebruik, hoe lank hou dit my? So ek persoonlik is baie beïndruk. Dit het my energie gegee. Ek het nie een dag geslaap in die middag nie. Ja, my brein was lekker vars en al daai goeters. So ek is sover 'n groot fan van ePub. Vanoggend praat ek weer met Kim wat 'n rukkie terug met ons gepraat het en vertel het van hoeveel gewig sy verloor het. Maar vanoggend gaan ons 'n bietjie dieper delf in ePub. Môre Kim, hoe gaan dit vandag met jou? Môre Lelani, baie goed, dankie. Self? Dit is goed. Nee, dit gaan regtig waar goed. Ek is vol energie. Hoorie man, ek wil sommer onmiddellik begin met een van my vrae. Is ePub vir kinders? Ja. Ja, so ek gebruik dit vir my kleinkind. Hy is nou eers 'n jaar oud. En hy was so 6 maande oud toe ons begin het. Jy is nie veronderstel om dit vir kinders jonger as 'n jaar te gee nie. Maar dit gaan hulle nie siek maak nie. Die enigste rede hoekom hulle dit sê, is omdat jy weet, ons probeer die mammas seker maak dat hulle borsvoeding doen. So hulle sê jy kan van 1 jaar en op vir die kinders gee en dan dis maar net 25 mg wat jy vir die kleinkinders gee en dan van 6 jaar en op is dit dan 50 gram per dag, elke dag, wat jy vir hulle kan gee. O, okay. So definitief vir enige kind kan dit gebruik. Okay, want ek moet vir jou sê, soos een van die punte wat ek weet julle of ePub regtig waar doen, is soos as jy sukkel met lae energie, moegheid, behoefte aan, jy weet, volhoubare energie, veral as jy dalk in 'n werk is, soos my eie man, hy kry nie tyd om die dag te eet nie, hy werk net, ag, hy eet net in die oggende. Soos jy miskien in 'n werk is wat jy dalk nie kans kry om baie te eet nie, hoekom sal jy sê, wat is dit wat ePub doen of wat is in ePub, né? Wat 'n mens nogal so energie gee en jou kan help om deur die dag te kom? Oh, daar's baie. Vir my die grootste is die gewrigs- en spierondersteuning. Okay, die impak wat ePub op my gehad het, is die verligting van gewrigspyn. Weet jy, as jy ouer raak, dan sukkel jy met al daai goed. So dis nou nie baie mooi dat ons sê ons raak ouer nie, maar dit is die waarheid. Ek het baie sport gedoen toe ek op skool was en jy kyk nie baie mooi na jou liggaam daai tyd nie. Jy doen maar net wat jy moet doen en dis eers as jy ouer word, dan begin jy alles voel. So vir my is die vitamiene en minerale wat binne in ePub is, werk vir my. Dit help met, soos ek gesê het, die gewrigs- en spierondersteuning en die energie ook. Jy het dit al gesê, maar dit vir my is 'n groot ding. Ek is baie besig in die dag. Meeste van die tyd, ek is veronderstel om elke dag ontbyt te eet en meeste van die tyd, teen die tyd wat ek by die werk aankom, het ek heeltemal daarvan vergeet. Ons het natuurlik 'n ePub by die werk, dan sit ek maar net 'n paar eetlepels in water en ek drink dit. So dit werk vir my. Dit doen wat ek nodig het en ek voel nie so slaperig so 2, 3 uur in die middag nie. Ek het energie vir die hele dag. So dit werk. Ja. Nee, ek stem nogal saam met jou, want ek het dit regtig vir laasweek ervaar, maar nou dat jy sê van die gewrig, besef ek nou terwyl ek met jou praat, want ek sukkel vreeslik met pyn in my duim hier in die oggende, né? Ja. En nou dat jy dit sê, besef ek, maar ek het nie eintlik nou weer onlangs pyn gevoel nie. Nou wonder ek, dink jy dit kan wees omdat ek nou ewe skielik so baie ePub produkte begin gebruik? Ek sal sê ja, want ek het in my enkels gevoel. Want ek het my enkels baie baie seer gemaak of baie keer seer gemaak toe ek jonger was en hulle voel nou baie beter. Ek het nie meer daai, weet jy, as jy so op die voet stap en dan gee hy net weg nie. Dit gebeur nou nie meer nie. So ja, ek sal sê dit is definitief vir ePub wat 'n verskil aan jou maak. Dit is ongelooflik. Hoor jy, dan die hele ding oor die peanut butter, né? So baie mense hou van daai smooth, jy weet, wat ons almal al weet, dit is wat ons maar ken oor die jare. Julle peanut butter het 'n ander tekstuur. Ek gee nie noodwendig om vir die tekstuur nie, want omdat ek weet daar is geen preserveermiddels in nie. So is dit wat julle peanut butter beter maak as enige ander peanut butter, want daai smooth is half bietjie, ek wil amper sê dis fake advertising, want jy koop in daai smoothness in, maar dis nie noodwendig goed vir jou nie, want daar's soveel preserveermiddels in. Ja, so dit is die preserveermiddels, maar dis ook ons. Ons sit dieselfde minerale en vitamiene wat ons in EPOP insit, sit ons in die peanut butter ook. So dit het natuurlik nie soveel as die EPOP nie, maar dit het daai goed binne-in wat vir jou goed sal wees, en dis een van die redes hoekom hy so, vir my is dit baie hard as jy weet, as jy moet nou 'n bietjie krap met die teelepel en dan sag maak en dan kan jy dit op die toebroodjie sit. Ja, so dit is nie smooth. Hy breek vinnig. Ja, maar dis omdat ons nou nie al die ander goed ingesit het nie. Om seker te maak dat jy net, dis soos organies. Dis jy kry net die peanut butter en die goed wat jy nodig het, ja. Ja. Nee, dit is absoluut amazing. Sê vir my vinnig, as iemand nou hierdie video sou kyk, né? Wie kan julle produkte gebruik? Is dit vir almal? Moet jy sekere ouderdom wees? Moet jy sekere skete hê? Wie sal jy sê moet julle produkte gebruik of dit oorweeg? Enige iemand kan dit gebruik. Jy hoef nie siek te wees nie. Ek weet baie van ons kliënte is hospitale en oudtydshuise en kinderhuise en sulke goed. So ja, daar is baie van daai mense wat dit gebruik, maar dit is vir enige iemand om te gebruik. Soos ek gesê het, van 1 jaar en op is wat ons op die pakkie sê is veilig. Ons het een van ons kliënte is 'n kliniekgroep wat in al die arme plekke in Suid-Afrika. So dis al die townships en jy weet, daai tipe van goed. So dis 'n kliniekgroep wat in daai areas uitwerk en daai kliniek susters gee vir die nuwe mammas die EPOP sodat hulle dit vir hulle kinders kan aangee as hulle borsvoed, en ook die mammas wat nie kan borsvoed nie, hulle maak dit aan vir die babatjies. Ek weet, baie meer waterig, maar dit is letterlik vir enige iemand om te gebruik. Ja, want ek sien een van my followers het nog hulle 'n goeie comment gemaak en ek stem saam daarmee. As jy dit, weet wat, die ou mense kry ook maar net SASSA of hulle werk maar spaarsamig met hulle pensioengeldjies, okay? Wat mens heeltemal verstaan. So as jy in 'n posisie is en jy wil jou geld, jy weet jy, want jy moet eet. So ek weet, en jy wil jou geld 'n bietjie verder strek, dan is EPOP vir my, soos ek nou kan self getuig, 'n goeie opsie, want jy kan eet dit in die oggend, dit vul jou, dis baie goed vir jou. Dan sal jy dalk eers laat middag weer honger raak wat jy 'n broodjie kan eet of miskien 'n bord, jy weet, 'n ordentlike bord kos. So stem jy saam? Ja, natuurlik. Ek het voorheen vir jou gesê vir my skoonpa, I mean, hy's ongelooflik moeilik met kos. Regtig waar, ek sukkel verskriklik. Dit maak nie saak wat jy vir hom maak nie, hy's net, nee, ek is nie lus daarvoor nie. En hy is baie baie maar. En hy's nou 'n paar weke op EPOP en ek kan nie begin om vir jou te sê die verskil in hom nadat hy begin eet het nie. En ek het eers begin met 25 gram. Ek het vir hom net gesê, asseblief probeer dit net. Jy kan dit met enigiets aanmeng. Probeer dit net eet. Ons moet vir jou liggaam reg kry, want hy het altyd is gesukkel om op te staan en dan as hy loop, dan is sy bene seer en sy spiere en al daai tipe van goed. En soos ek sê, dis die verskil in hom is ongelooflik, regtig waar. Dis al die mense wat vir hom kom kuier en kom sien, vra vir hom, wat doen jy, want jy's nou heeltemal ander persoon. So ja, dit werk. En ons sê nie net so net omdat ons hier werk nie. Ons het al die verskil gesien in pasiënte wat dit gebruik en wie die hospitale en kinderhuise en sulke goed. So dit doen regtig waar wat ons sê dit kan doen. Ja. Nee, ek moet vir jou sê, ek is regtig waar sold op dit ook. En ek is iemand, en regtig enigiemand wat hierdie kyk, ek, Leilani, sal myself nie vereenselwig met 'n produk as ek nie daaraan glo nie. Ek sal dit nie doen nie. Ek sal dit, as ek voel dit werk nie, sal ek dit nie kan promote nie. Dit is, jy weet, my credibility is my baie baie belangrik. So ja, en wat ek ook van hou, dit is regtig nie 'n rip-off nie. Ek gaan uitwerk as jy dit, ek dink is R42 of R48, ek kan nou nie onthou nie, as jy gaan werk deur hoeveel maaltye jy daai kan kry, werk dit, weet, dis bekostigbaar ook. En omdat so goed is vir jou. So ek persoonlik sal dit ook regtig waar aanbeveel vir mense. Maar hoorie, en dan net gou-gou herinner net vir mense weer, waar kan julle die e-pap kry, die e-spread, die e-soep en die wat is die shake? Ek's maar oor die shake so, by the way. Ja. Vertel net weer vir ons, waar kan mense Dit is baie lekker, né? Ja, baie. Okay, so die EPOP is beskikbaar by Dis-Chem en dan kan jy dit ook by ons koop. Jy kan na die kantoor toe kom of jy kan dit aanlyn koop. En dan al die ander produkte op die oomblik is beskikbaar aanlyn. So of jy kan weer by die kantoor kan inloop en by ons kom koop hierso. So die e-sop, die spread en die e-drink is by ons beskikbaar of aanlyn en dan EPOP is Dis-Chem en aanlyn. Okay, nee, fantasties. Hoorie dan, as iemand nou bietjie bangrig is om aanlyn te koop of hulle sukkel, kan hulle julle net bel en julle kan hulle telefonies help met 'n order? Ja, ons doen dit, ons het Ek is bly om dit te hoor. Baie baie ou kliënte wat nie so lekker op 'n rekenaar werk nie. Okay. Nee, ek is bly om dit te hoor. Ek is bly julle daar opsie, want ja. So jy kan inbel en jy kan sê, hoorie, dit en dit is wat ek bestel het, dit is wat ek by Krulkop gesien het of in die winkel gesien het of iewers en hulle kan jou kontak, julle stuur vir hulle die faktuur en hulle betaal en dis so maklik soos dit. Yes. Ja. Nee, ek hou daarvan dat julle 'n plan B company is. Jesus, want dit kan my so frustreer as mense nie mekaar wil help nie. Hoor? Nee, dit dis iets wat vir Rose, die eienaar, baie baie belangrik was. Dit was haar man se lewensdroom om mense bekostigbaar kos te gee wat goed vir hulle is. So dis iets wat sy baie baie in glo en ons doen altyd die beste wat ons kan om dit bekostigbaar te hou vir mense. Dit help nie mense kan dit nie koop nie. Dan gaan niks werk nie. Ja, ek stem saam. Hoorie, jy moet 'n amazing dag hê en sterkte met die res van jou week. Ek weet jy gaan sommer baie energie hê omdat jy EPOP gebruik. Hetselfde vir jou. Baie dankie dat ek vandag saam met jou kon wees. Is